Baie, baie welkom weer aan elkeen van julle by ons Sondag Stilword 3 April 2022 waar ek en jy en baie ander net saam stil word in die teenwoordigheid van ons Hemelse Vader, Jesus en die Heilige Gees. Ons thema vanoggend is om God te ken. Kan jy nog flink dink onthou, het wel van aarde, waar die vraagies gevra is en mense moes so vinnig as moontlik antwoord en dan hulle knoppies druk, regte antwoord, dan was het goed gewees. Nou in Amerika het hulle soortgelyke program gehad, maar dit het gehandel oor die Bybel. Wie weet die meeste van die Bybel af? En vir 'n klomp jaar in 'n ry het hierdie een man elke jaar hierdie kompetisie gewen. En toe, nadat hy vir 'n klomp jaar die kompetisie gewen het, toe ontmoet hy die persoon oor wie die Bybel geskryf is, Jesus, persoonlik. Toe verander alles wat hy geweet het van die Bybel in 'n ken van hom oor wie die Bybel geskryf is, wat sy hele lewe kom verander het. Die gevaar, het ek weer gesê, die afstand tussen hemel en hel is 31 cm tussen die kop en die hart. En daarom is dit so belangrik, soos wat ons verlede week vir mekaar gesê het, dat ek en jy begin om daai kopbokse uit te pak. Maar met die uitpak saam om die Gees te vertrou, om te sê, Heilige Gees, al hierdie goede wat ek oor so baie jare van u geglo het, van u geleer het, dat ek dit begin gee vir die Gees en sê, maar is dit regtig die waarheid wat ek geglo het? Nie net dat hierdie dinge wat ek doen in my lewe, wat hier in die onderbewussyn geprogrammeer is, is dit dinge wat nog nodig is in my vorentoe leef saam met u, of moet ek dit maar liever agterlaat? Maar soos wat ek vir jou gesê het, ek kom al hoe meer agter, hoe ouer ek word, dat daar dinge is wat ek geglo het 20 jaar gelede, en as ek nou kyk na dieselfde dinge, dan het my geloof of my dink oor dit verander. So deel van hierdie geloofsbelydenis is dat ons vir mekaar sê wat ons glo van God en wie God vir ons is. Daarom het hy altyd begin met ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here. En ek glo in die Heilige Gees. So ons bely daarmee dat ons glo in God, maar God wat homself openbaar in 3 persone. So dit is God en dan die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Nou sal jy vir my sê, nou hoe werk dit? Dit werk so. Kom ek wys vir jou. Soos jy nou kan sien hier op hierdie skets, God is oralster oor. Ons gaan net nou weer daarby kom. Maar hierdie God het homself dan nou geopenbaar binne sy Godwees, sy wese, in 3 persone. So jy kan sien, ons het God en dan God wat homself openbaar as die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Nou is dit die interessante. Die Vader is God, die Seun is God en die Gees is God. Maar die Vader is nie die Seun nie en die Seun is nie die Gees nie en die Gees is nie die Vader nie. 3 afsonderlike persone, maar hulle is een in wese. Hulle is een God. So, een wese wat homself openbaar in
drie persone. So dit is soos wat God is. En wanneer ons oor die drie eenheid praat, sê meeste mense, "Jo, ek verstaan dit nie so lekker nie." Nou ek hoop jy verstaan dit vandag nadat ek nou dit nou so vir jou verduidelik het, mooi duidelik. Nou daar's 'n hele klomp mense wat vir my gesê, "Sjaal, weet jy, jy verduidelik die goed en alles en jy praat baie van om God te ken. Maar hoe leer ken ek God?" Wel, ek het jou nou gewys wie is God en dit is deel van die leer ken proses om te weet wie is God en wat het elkeen van die persone gedoen. Die Vader wat geskep het. Maar net soos hy Johannes vir ons, deur die Jesus het alles tot stand gekom. So lees ons ook in Genesis, het die Gees van God oor die waters gesweef. So al drie persone as God was van die begin af tot vandag toe deel van alles wat geskep is. Dit bring ons by die vraag nou, hoe is God? Dit is soos die een vis wat vir die ander vis vra terwyl hulle so in die see swem. Hoor jy so, sê net vir my, waar's die see? En die ander vis sê vir hom, jy is in die see en die see is in jou. Sonder die see kan die vis nie leef nie. En sonder die vis is daar ook nie lewe in die see nie. Het jy mooi gehoor? Hierdie pragtige, pragtige verhouding. Aan die een kant, die vis wat nie sonder die see kan leef nie, maar God wat van die begin af ook geskep het, sodat ons in verhouding met hom kan leef. Want God is liefde en sonder verhouding kan daar nie liefde wees nie. So, God openbaar hom aan jou en my as wie hy is, Vader, Seun en Gees, dan ook deur dit wat hy gemaak het. Dis is in Psalm 8 waar Dawid sê, as ek in die aand na die sterre kyk, wow, wat is die mens dat u dan aan hom dink? Dan natuurlik het God hom ook self openbaar in jou en my as mens. Hy het ons na sy beeld gemaak. So, God openbaar hom ook aan ons deur ander mense. Hy maak homself ook aan ons bekend deur die Bybel. En nou is die belangrike ding wat jy moet hoor vandag. Die Bybel is nie die enigste kenbron, die enigste manier waardeur ons God kan ken nie. En dit is wat baie keer vir ons gesê het, en dit is soos hierdie ander persoon waarvan ek in die begin vertel het. Baie mense glo, dit gaan net oor die Bybel, jy moet net die Bybel ken en dan is alles honkie-dorie. En dan nee, weet jy alles wat genoeg is en. Nee, God praat met jou en my, soos wat dit werk. Van milieu, onthou jy ons transistor radiootjies? Jy het voor hom gaan sit en dan het jy die stasie gesoek. Daai knop gedraai totdat hy helder opgevang het. Sodat jy die stories kon luister, geheim van Nantes en al daai stories. Die rugby kon luister. City. Gerard Bovee. Dis hoe God met ons praat. Op klomp maniere. Deur sy skepping, deur ander mense. Deur dinge wat met ons gebeur, deur die Bybel. En weet jy die wonderlike is, as ek en jy bewuslik saam met God elke dag begin lewe, as hy vir ons 'n werklikheid word, 'n persoonlike vriend, dan hoor ons hom al hoe duideliker praat deur al hierdie maniere waardeur hy homself aan ons openbaar. Weet jy, vir 'n groot deel in my lewe het ek God ook in 'n boks gehad. En ek het hierdie boks toegemaak en dis wat ek geglo het van God. Dis wat ek geglo het, so is God. God is so heilig
ek as mens mag nie eers naby hom kom nie, want in die Bybel het ons gelees, net die hoë priester kon eenmaal 'n jaar in die allerheiligste ingaan. Dan is daar 'n tou om sy voet vasgemaak, sou hy dood neerslaan, dat hulle hom kan uittrek. Maar weet jy wat? In en deur Jesus het ek en jy nou vrye toegang tot aan God se teenwoordigheid. En dit is so belangrik om te weet. Jesus het alles weggevat wat skeiding gemaak het tussen my en God, sodat ek 'n persoonlike liefdesverhouding met hom kan lewe. Nou nog 'n ding wat ek en jy moet verstaan, is ons dink altyd in terme van God, in persoonlike terme. Ons dink hy lyk soos ons, want ons is mos na sy beeld gemaak. Maar dit gaan nie oor fisiese beeld nie. Dit gaan oor karakter, potensiaal, binne potensiaal en sovoorts. Onthou jy vir Moses? Hy het gesê hy wil God sien. En toe het God aan hom verskyn, maar God het hom gesê, Moses, as jy my sien, dan sal jy dood neerslaan. Wat het God toe gedoen? God het vir Moses in 'n skeer in 'n grot gaan wegsteek. En toe het God verby beweeg, en soos wat God verby beweeg het, het God se heerlikheid selfs in die grot ingeskyn, deur die grotwande. En dit het in Moses se hele wese ingetrek, tot so 'n mate, dat hy vir 'n hele paar weke daarna sy gesig moes bedek, sodat die mense nie kon sien hoe skyn God se heerlikheid uit hom nie. So God is nie 'n fisiese ou oomie wat deur een kant in die hemel sit nie. Kan jy onthou Gesang 40? Op berge en in dale en oral is my God. Dis soos wat God is. Hy is oral, so suurstof. Hy deurweek is in deur om boer alles wat hy geskep het. En dit is wat so fantasties is. Deur Jesus het hy die skeiding kom wegvat, het hy naby gekom, Immanuel, God by ons. En nou deur sy gees woon hy in jou en my as sy tempel. Wow! En kan ek en jy in 'n verhouding met hom lewe? Want wat is God? God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen. God wat liefde is, het jou en my lief en nooi ons uit. Kom hê my lief. Kom hê net lief. En dis wanneer ek en jy begin om hom lief te hê, dat sy liefde ook ons so vul, dat ons kyk, ons dink, ons doen, alles verander. Ek hoop ons sien jou volgende week weer. Mag die Here vir jou ryklik seën. Liefdegroete, Shalom. Vader, Seun en Heilige Gees, U is so heeltemal anders as wat ek ooit kan dink of kan begin verstaan. Baie dankie dat U 'n saak het met my, dat U my gewil het om te wees, dat U my deur die lewe tot hier toe gelei het en ook verder in U waarheid wil voortlei. Help my om U te vertrou, om my ook die mens te maak wat U wil hê ek moet wees. Baie dankie vir U liefde en genade. Amen. Ons herinner net weer, as jy 'n dagstukkie elke dag wil ontvang op WhatsApp, kan jy net jou naam en jou nommer na 082-82-164-33 stuur. Indien jy op Telegram is, kan jy net 'n soek doen op die Lewelig kanaal. En dan ook kan jy kyk na al ons video's op YouTube,
Doe net 'n soek onder Shaal Botha, Lewe Lig. Mag die Vader vir jou ryklik seën en mag jy 'n wonderlike week hê. Liefdegroete, Shaal.